Goeiemôre geliefdes, ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ja, ek het gister deur die loop van die dag ervaar ons moet praat oor die toestand van ons hart op die eind van die dag. En ek wil praat vanoggend bedien ek uit Openbaring 3 vanaf vers 14. Boodskap aan Laodicea, geskrywe aan die leraar van die gemeente in Laodicea. So sê die Amen, die geloofwaardige en ware getuie, hy deur wie God alles geskep het. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie, en ook nie warm nie. As julle nou maar net koud of warm was, maar nou omdat julle lou is, nie warm nie, en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Julle sê ons is ryk, skatryk, en ons het niks meer nodig nie. En julle weet nie dat julle ellendig en beklaanswaardig is nie, arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop, wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word, en koop wit klere, sodat julle kan aantrek, en julle skande julle naaktheid nie gesien kan word nie. En koop oogsalf, om aan julle oë te smeer, sodat julle kan sien. Ek bestraf en tug elkeen wat ek lief het. Laat dit dan vir julle erns wees en bekeer julle. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan, en saam met hom die feesmaal hou, en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op my troon laat sit, net soos ek ook die oorwinning behaal het, en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Ek het net vanoggend besef, maar weet jy, ons kan in kerke sit, ons kan na crusades toe gaan, ons kan na die massa samekomste toe gaan op die eind van die dag. Maar weet jy, as ons harte nie verander op die eind van die dag nie, dan beteken hierdie goed niks op die eind van die dag nie. Hoeveel keer met die pastore preek, hoeveel keer met hulle die Gees gelei word om julle harte aan te raak op die eind van die dag, of ons harte aan te raak, maar ons gaan net voort met ons lewe op die eind van die dag. Ons gaan kerk op die eind van die dag, en as ons daar uitstap, gaan ons lewe maar net voort. En ek het net besef, daar is 'n uitroep van God na ons op die eind van die dag, om regtig ernst te maak met ons verhouding met hom op die eind van die dag. Dat daar diepte in ons intimiteit met hom sal kom. Dat ons regtig na hom toe sal gaan en vra, maar Jesus, weet jy, Here, ek wil 'n dieper intimiteit met jou hê. Want jy weet, ons kan voor mense voorgee. Ons kan worship, ons kan hande oplig, en ons kan rofste kere gaan binne in die kerk, dat mense kan sien, Jesus, weet jy, die ou te kwaai verhouding met die Here. Maar weet jy, as ons op die eind van die stil word, is dit net ons en God is op die eind van die dag, kan ons vir hom niks wegsteek op die eind van die dag nie. Op die eind van die dag is dit hy wat saak maak op die eind van die dag. So, en soos ek net al gesê het, ons moet erns maak met ons verhouding met God op die eind van die dag. Ek dink is tyd ophou dat ons speletjie speel. En ek het net gister vir iemand gesê, maar weet jy, hoe lank wil ons aangaan met hierdie, hoe lank moet die Here ons louter, hoe lank moet die Here ons dinge om ons terug te bring na hom toe op die eind van die dag. En dit is so maklik, ons net laat ons harte en ons mense weer terugkeer na hom toe op die eind van die dag. En soos hy sê, maar nou, omdat julle lou is, nie warm nie, ook nie koud, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. So, hoe klop jou hart vanoggend vir die Here? Is hy warm of is hy koud? Of is hy daai lou? Weet jy, ek is in twee wêrelde. Ek is by God en ek is in die wêreld op die eind van die dag. En ek praat met myself vanoggend. Hoeveel keer kyk ek nie goed op die TV wat nie mooi is en aangenaam vir die Here is nie, want weet jy, op die eind van die dag, dit wat ons kyk op die eind van die, ons oë is op die eind van die dag, die vensters van ons siel, waardeer, hoe kan ek sê, en ek meen alles wat ons insit op die eind van die dag, sit ons in die tempel van God en op die eind van die dag. En ek het net besef, weet jy, die Here het ons juist in die tyd gebring op die eind van die dag, tyd van lockdown, dat ons regtig erns sal maak met ons verhouding met hom op die eind van die dag, dat ons terugkeer na hom toe op die eind van die dag. Dat is nie die tradisionele Christen sal wees wat op die eind van die dag sê, maar weet jy, is alright, ek kan Sondag kerk toe gaan, en ek kan my offergawe ingooi op die eind van die dag, en dan kan ek die res van die week aangaan met my lewe. Ek dink is tyd dat ons elke dag erns maak met God. Ons moet erns maak met die verlossing, want hy het ons duur vrygekoop op die eind van die dag. So hy het 'n duur prys betaal op die eind van die dag vir jou en vir my op die eind van die dag, sodat ons nie saam met hom hoef te gekruisig gewees het op die eind van die dag nie. So wat maak jy met die verlossing wat God vir jou gegee het op die eind van die dag?
Wat maak jy dit met jou bekering wat jy destyds gedoen het, daai gebed wat jy destyds gebid het, om na hom toe te keer op die eind van die dag. En my hart is regtig vanoggend vir julle op die eind van die dag, om regtig in te trek by God, in te trek by hom in 'n dieper intimiteit, sodat God die goed uit jou lewe uit sal haal wat skeiding bring tussen hom. Want ons het dit al aangeraak in 'n vorige devotion wat ons gepraat het van, ons moet alles afwerp, ons moet die sorge afwerp, en die laste en die sonde wat ons so maklik verstrik. Ons moet ons uitstrek, ons moet ons fokus op God. En ek het dit gister besef, en ek het met iemand gepraat en gesê op die eind van die dag, maar weet jy, ons wêreld is in 'n gemors, omdat ons nie erns maak met God meer nie. Ons het hom weggeskuif, ons het hom een kant toe geskuif op die eind van die dag, en gesê, maar weet jy, ons het jou nou nie nodig nie. Net soos hierdie mense gesê het, maar, ek is ryk, dan, julle sê, ons is ryk, skatryk, en ons het niks meer nodig nie. En julle weet nie dat julle ellendig en beklaanswaardig is, arm, blind en kaal. Ons besef nie meer ons afhanklikheid van God op die eind van die dag, dat is onnodig op die eind van die dag nie. En ja, mag jou hart weer warm klop vir die Here vanoggend, Here. Mag jy 'n keuse maak, warm of koud op die eind van die dag. En dit gaan 'n besluit maak op die eind van die dag, wat gaan gebeur in die eindtye, of die dag as jy jou kop neerlê op die eind van die dag. So, mag jy vandag regtig terugkeer na God toe. Mag jou hart weer warm klop vir hom op die eind van die dag. En mag God jou eerste wees in die dag. Jou eerste wees met alles, en finansies, besigheid, familie, al die goede. En mag jy regtig na God toe kom, en ek wil afsluit met Psalm 3. En ek wil die vers kom op die eind van die dag. Dit is Psalm 3 vers 3. Ja, Openbaring 3 vers 3, en ek sluit daarmee af. Dink daaraan hoe julle die evangelie ontvang en daarna geluister het. Hou daarmee vol en bekeer julle. As julle nie wakker word nie, sal ek onverwags kom soos 'n dief, en julle sal nie weet wanneer ek op julle sal afkom nie. Gaan jy gereed wees die dag as iets is jou kom haal? Gaan jy gereed wees by eindtyd? Gaan jy deel wees van die bruid wat gemaal word? So, dis maar net 'n vraag wat ek in julle midde plaas. Kom ons bid saam. Ag ja, maar Papa, dankie dat ons vanoggend na U toe kan kom, Here, en help ons, Here, dat ons hartes reg kry, dat ons erns sal maak met ons verlossing wat U vir ons gegee het op die eind van die dag. Dankie dat U ons dier vrygekoop het op die eind van die dag. Maar Here, help ons, Here, dat ons nie koud of warm sal wees nie. Ag, dat is koud of warm sal wees, Here, maar Here, my hart is dat ons almal warm harte sal hê vir U, Here. Ek bid dat daar groter intimiteit tussen ons sal wees, in ons harte na U toe sal wees, Here. Help ons, Here, dat ons in 'n dieper intimiteit met U sal kom. Ek kom vra, Here, vergewe ons, Here, dat ons lou harte het, Here, dat ons baie keer in twee wêrelde is, Here. Ons is by U en ons is in die wêreld, Here, en ek kom vra, Here, vergewe ons, en ek spreek ons vry en maak ons, ja, Here, kom trek ons weer terug op die eind van die dag. Help ons, Here, dat ons verhouding met U warm sal wees, Here. Net soos die Farao se harte, Here, verhard het, maar Papa, Here, vra ek dat U ons harte sal sag maak. Here, sal terugkeer na U toe, Here. En Here, dat ons verlorendheid sal sien in U, maar Papa, Here, dat ons sal sien wie ons is, maar Papa, dat ons sal terugkeer na U toe. Ek kom vra dat U elke persoon wat U luister, maar Papa, elke gesin, elke familie sal seën en sal lei, maar Papa. Ek kom vra dat U ons gesond sal hou, maar Papa, Here, en dat U regtig met ons sal wees en vir ons sal lei. Dankie, Here, dat U vir ons hier vrygekoop het. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag jy 'n vreugdevolle dag hê vandag, en mag Here julle regtig seën en sal lei met 'n dieper intimiteit met Hom. Dat julle regtig weer warm sal wees vir Hom. Bye.